Is die Geldenhuis en die aanbieder van die program delf steeds dieper en ek gaan nou dieper delf saam met Elizabeth Jordaan wat met ons gesels oor die wonderlike invloed wat Andrew Murray op Suid-Afrika gehad het. Hallo Lizzie, baie welkom. Goeiemôre. En ons luister graag. Wat vertel jy ons vandag van hierdie kosbare man? Ja, so ons het die vorige stukkie van Andrew Murray se lewe afgesluit met die uitbreek van die herlewing daar in Woester Ja, in 1860. En dit was ook toe hy nou daar bevestig is as 'n predikant in Woester self. En wat ons nou oor gaan praat is 'n baie gewigtige tyd in die geskiedenis van die NG Kerk in Suid-Afrika, waarin Andrew Murray vir die eerste keer 'n hoofrol aanvaar en dit vir 40 jaar gedoen het. wow. So hulle het elke 5 jaar het hulle 'n synodesitting gehad en dan is almal uitgenooi en ons het gelees of geluister na die vroeë tyd toe Andrew Murray in Bloemfontein was, het hy 2 keer die synodesitting van Bloemfontein af gaan bywoon en daar het hy al 'n rol begin speel in die vestiging van die sendingkommissie en ander sake. So en natuurlik het die kerk nou baie wyer uitgebrei. Daar was nou al baie meer gemeentes in die Vrystaat, daar was 'n paar gemeentes in Natal en so hulle het almal gekom nou vir die synode. Maar 'n paar manne het voorspel dat hierdie 'n kritieke samekoms van die kerk sou wees. Hulle is verwag na die herlewing dat hulle aanvalle gaan kry. Dit is 'n belangrike punt. En hulle het verwag die aanvalle gaan op die leer en die samestelling van die kerk wees. Van daar Op grond waarvan? daar het 'n paar goed nou in die geskiedenis van die kerk al gebeur. So ons het gepraat oor dat die kerklike leerstellings bedreig is vanaf die rasionalistiese liberale beweging wat in Holland so groot invloed begin uitoefen het op die opleiding van predikante en dat die kerk eintlik baie verswak het. Nou al hierdie goeters het deurgespoel na Suid-Afrika toe en veral op die jong Suid-Afrikaanse predikante wat hulle opleiding nog steeds in Holland gekry het en dit was die rede hoekom hulle 'n kweekskool in Suid-Afrika wou stig, dat hulle self vir predikante hier kan oplei. So is daar baie propaganda begin maak vir die liberale beskouings, veral deur naamlose skrywers in 'n tydskrif naam van De Onderzoeker, wat deur 'n spesifieke Leopold Marquardt hanteer is as die redakteur en in 'n openbare pers in een van die koerante in Kaapstad. Het hulle begin briewe skryf en ons sien vandag nog kerke skryf briewe, ek weet nie meer wie lees dit nie, maar dit is so en okay, so ek wil net teruggaan en verduidelik, want toe ek dit nou lees, toe sê ek wil weet wat het in Europa gebeur dat hierdie beweging nou daar ontstaan het. Wat het aanleiding daartoe gegee? Ons weet die reformatie het uitgebreek hier in die 15de, 16de eeu en dit het geweldig gegroei in Europa. Maar daar was onmiddellik antagonisme tussen die Rooms-Katolieke Kerk waaruit die reformatie Martin Luther hulle gebore is. Martin Luther se plan was nie aan die begin om 'n nuwe kerkgenootskap of iets te stig nie. Hy wou net die kerk reformeer, dit wat hulle gedoen het. Dit was ook waarop hoeveel stellings het hy gehad wat hy daar teen Wittenberg se deur vasgespijker het. So, maar daar was ander veranderinge aan die gang in Europa. In 1588 was daar 'n revolusie teen Spanje. Dit is die 80-jarige oorlog wat gewoed het en dit het gewoed op Nederlandse grond. Wow. So hierdie revolusie het 'n aanleiding gegee tot 'n verandering in die samestelling van Nederlandse politieke mag. In daardie tyd, voordat hierdie 80-jarige oorlog gewoed het, was Nederland in die hande van die Habsburg-keiser. Dit is 'n vreeslike vrymetselary plek van Oostenryk en sy seun koning Philip II van Spanje
So hulle het oor Nederland geregeer. En in 1568 het die Nederlande onder leiding van Willem van Oranje, waarna die Oranje rivier vernoem is, in opstand gekom teen hierdie Philip II van Spanje, as gevolg van hoë belasting en as gevolg van die vervolging van protestante deur die Rooms-Katolieke. So die Nederlande het in opstand gekom en dit het 'n 80-jarige oorlog tot gevolg gehad in daai klein areaatjie wat ons Nederland noem. Dit is eintlik 'n vreeslike klein area. En in 1579 het die Nederlanders die Unie van Utrecht onderteken en onafhanklik geword en hulle self as 'n republiek verklaar. En ons het ook gelees later aan het eers die Transvaal hier en toe die Vrystaat hulle self as onafhanklike republieke verklaar. So daar kom 'n patroon al van die Nederlande afdeur. Die selfstandige Republiek van Nederland het 'n wonderlike bloeiperiode gehad. Hulle noem dit die Goue Eeu. En in daai Goue Eeu het hulle baie groot geraak, die Nederlande in die gebied van handel, wetenskap en kuns. Dink maar net onder andere aan al die skilders wat in Nederland was. En hulle het ook swaar gesteun op slawerny en kolonialisme in daardie tyd. So, dit was ook tydens hierdie Goue Eeu wat die Kaap die Goeie Hoop hieronder as 'n halwegstasie gestig is. Maar ook tydens hierdie Goue Eeu het protestante van baie ander lande wat die Rooms-Katolieke beheer is, gestroom Nederland toe en om weg te kom van die Katolieke vervolging, en die Nederlande het ontwikkel as 'n supermoondheid met op militêre, ekonomiese, kuns, wetenskap en politieke gebied en hulle het 'n geweldige groot koloniale ryk verwerf. Ons weet daar van Indonesië af, Maleisië, Ooste en dan hier in Suid-Afrika en nog ander lande, veral in Europa ook, het hulle ook 'n kolonies gestig. So dit was nou die 16de eeu. In die 17de, 18de eeu vind daar 'n Amerikaanse revolusie plaas. En dit is in 1776 en 1789 vind die Franse revolusie plaas. So al Frankryk wat altyd 'n koningshuis was, word nou die Franse Republiek. En hulle reik 'n menseregte verklaring uit en daar ontplof 'n geweldige skrikbewind van moord en geweld in Frankryk. Die koningshuis en ander adellikes word tereggestel deur die guillotine. Is dit nou Marie Antoinette se tyd? Jep. En die kerk en die staat word van mekaar geskei en die aanhangers van ateïsme, die liberale kant, dit is die verligtes, hulle begin streng optree teen die Christendom, hulle sluit kerke, hulle skaf die Christendom af in Frankryk en hulle troon die godin van rede. In 1799 beëindig Napoleon Bonaparte die Franse revolusie en hy verklaar homself as die staatshoof van Frankryk. So nou, in hierdie tyd, gebeur dan nou iets met die Nederlande. Hulle word binnegeval deur die Franse magte. Ek wil net sê, daai Republiek van die Nederlande is gedryf deur die Here 17. Dis 'n 17 herehuise. Ja. Is gedryf daarteer. VCAO. Ja. HOIK. Ja. So nou val die Franse magte die Nederlandse Republiek in en hulle stig die Bataafse Republiek. Onthou daai liedjie van Anton Goossing, Ja. Die Bataafse vlag wat weer waai. Dis reg. Ja. So dit word nou die Bataafse Republiek. Ekskuus En- tog, en al die goed wat jy noem, Invloed. het ergens 'n invloed op ons Ja, gehad. ja, absoluut. En nou word hulle 'n vassalstaat, ek weet nie wat is dit mooi in Afrikaans nie, van Frankryk. Willem van Oranje vlug Engeland toe. In Nederland het hulle nie die guillotine nodig gehad nie, want hulle was reeds 'n republiek en nie meer 'n monargie nie. Maar in 1806 stel Napoleon Bonaparte sy broer Louis Bonaparte as die koning van Nederland aan. Toe dit gebeur, toe gee die Bataafse Republiek
Suid-Afrika of die kolonie van Kaapstad aan die Engelse. Maar Want hulle het gevoel, daar was die oorlog tussen die Franse en die Engelse aan die gang, en nou word Suid-Afrika 'n Engelse kolonie. En tot by hierdie stadium het dit redelik goed gegaan in Suid-Afrika, maar met die Engelse het daar iets anders gebeur, en dit was die afstelling van slawerny wat in Suid-Afrika gebeur het, wat 'n baie goeie ding was. So een van die voorwaardes van hierdie oorgawe aan Engeland is dat die kerk mag voortgaan soos hy voortgaan. Die Hollandse kerk in Suid-Afrika. wat ook 'n pluspunt was. Wat 'n pluspunt was. En daar is 'n ou met die naam van De Mist, hy was die kommissaris-generaal. Hy pas die kerkorde nou toe, en dit bepaal steeds dat die predikante se salarisse deur die regering betaal moet word, en die regering het reg om predikante aan te stel of te verplaas. In 1843 word hierdie kerkorde herroep, en nou is daar 'n ander ding, 'n ordonnansie van 1843. Nou nie al die goed sê, want dit het alles 'n implikasie op hierdie liberale opstand wat in Suid-Afrika gebeur het. So die ordonnansie het bepaal dat die regering nie meer verplig was om finansiële ondersteuning aan predikante te gee nie, en daar was groter vryheid vir die kerk om self haar eie wette en verpligtinge op te stel, wat nie deur die regering bekragtig hoef te word nie. Wow. So dit het die verhouding tussen die kerk en die staat verbeter, maar die NG Kerk was steeds 'n staatskerk in Suid-Afrika op daai stadium. So in 20 jaar later, 1860, word Robertson nou afgevaardig om te gaan predikante soek in Europa. Daar tref hy hierdie allertreurigste toestand in die kerk aan, en ons het daaroor gepraat. Hulle noem dit die liberalisme, die heersende ongeloof, het oor die hele land versprei en die kerk van Christus van die waarhede van Christus beroof. Alles word nou betwyfel. Dit was nou Nederland. Ja. Die drie-eenheid, die godheid van Christus, die persoonlikheid van die Heilige Gees, die plaasvervangende leiding van Christus. Wonderwerke word nou betwyfel of dit ooit plaasgevind het, en is dit net legendes of stories wat vertel is. En daar is selfs beweer dat die opstanding van Christus en sy hemelvaart nie as 'n feit aanvaar kan wees nie, maar dat dit slegs 'n legende is. En daar is nie ewige straf nie, want God is net goed en lief. En wat die sonde betref, as dit bestaan, moes dit van God gekom het. So God is die outeur van sonde. So dit is nou die wat ontwikkel het, want Frankryk se ateïsme het stadig ingesypel Duitsland toe en Nederland toe en oral in die kerk, en hulle begin met 'n ligte aanval op die kerk en begin betwyfel dit wat in die kerk geleer word al deur die eeue, val hulle aan. En so is dit nou 1860 breek die herlewing in Suid-Afrika uit. Daar's geweldige groei, geestelike groei, en 1862 vind 'n belangrike synodesitting plaas. En in daai synodesitting vooraf het almal verwag dat daar gaan hierdie ding wat van Nederland af begin groei het, gaan definitief in Suid-Afrika 'n impak probeer maak. En hulle het verwag dit gaan gebeur terwyl die herlewing aan die gang is. Is asof die koninkryk van duisternis het opgestaan teen hierdie geweldige lig wat nou in Suid-Afrika begin skyn het. So vir my het dit gevoel dat as die ateïsme die kerk binnendring, en ons moet ook baie versigtig wees wat gebeur. Andrew Murray, ek sal nou skryf, hy het nog 'n boek geskryf in daai tyd, ons gaan net nou daaroor praat, maar dit het vir my gevoel asof wat gebeur het, die liberale siening, hulle het heiligheid as ligsinnig en oppervlakkig en sonder die nodige erns beskou, en selfs dat mense half laf en verspot is as hulle praat oor heiligheid. En hulle die siening van die sonde was baie losbandig en sedeloos. En een ou het geskryf en gesê, dis heiligheid
wat in godsdienstige sake die gesag gee dat jy van die Here afpraat en hom verteenwoordig. En daai is dit wat nou deur die liberale persone aangeval word. En in die herlewing in Suid-Afrika was daar 'n geweldige heiligmaking in die lewens van mense. Wow. So dit het begin groei en dit het uitgespoel na al die kerke. So nou vergader hulle en daar's nou 100 predikante en ouderlinge min of meer. Hulle kom ook van die gemeentes buite die Kaapkolonie. Luister maar voor ons nou daar by daai gedeelte kom ons op hierdie noot van die ellende van van Europa. Dit breek my se hart, is dit nie? Ja, Genigtig. en wat vir my interessant is die rol wat Andrew Murray dan later speel. Om ook die herlewing weer terug te vat Europa toe. Net soos wat Hugo nou gepraat het, nou net met jou vorige spreker, van dat uit Afrika uit gaan daar weer 'n beweging kom Europa toe. Ja. En die hele wêreld oor. Ja. So is asof die Here sy lig, as daar 'n aanval is en mense val onder die aanval, dan skuif hy dit na 'n ander plek toe waar daar harte gereed is Dis reg. om die heiligheid van God te ontvang en dan dra hulle weer vir 'n baie lang ruk die evangelie. Dis baie kosbaar. Elisabeth, en dink net al die profeseë wat uitgegaan het, wat uit meer as een oord gekom het, van 'n herlewing wat in Suid-Afrika gaan begin in die Suidpunt, en oor Afrika sal gaan, en dan oor na die res van die wêreld toe. Weet jy, ons volgende musiek is nou Marike, en die lied wat sy sing is My Hartsbegeerte. En kom ons spreek dan ook hierdie herlewing wat moet kom in Suid-Afrika, wat oor Afrika en van daar oor die wêreld sal gaan, ook as ons waaragtige, kom ons maak die besluit, dat dit ook ons hartsbegeertes is. Ja, en u luister na Delft Steeds Dieper, 'n program van Radio Kansel. Dankie Paul for driving the bus for us through these 2 hours. En as dit vir jou belangrik is, dit is op die oomblik 10:45. Elisabeth Jordan, my gas in die ateljee, en jy het nou vir ons begin vertel van hierdie geweldige ding wat gebeur het in Europa, en wat toe nou ook natuurlik sy uitvloeisel in Suid-Afrika het, en Andrew Murray is toe die man wat hier kastanjes uit die vuur moet krap. Hoe het dit gebeur? Wat gebeur het is in 1862, dis nou die elke jaar se 5de synode wat plaasvind. Andrew Murray het reeds 2 van hulle bygewoon wat in die 1850s plaasgevind het. So 1860 is hy as 'n predikant bevestig in Woester. Nou is hy deel van die Kaapkolonie waar hy vroeër was hy deel van die Oranje Vrystaat. So nou kom die predikante wat kan weer bymekaar vir hierdie 1862 synode wat ek dink 'n waterskeidingssynode was in die NG Kerk en wat baie aanleiding gegee het tot latere maniere hoe dat die synode gewerk het. So ons gaan 'n bietjie daaroor moet praat, ons te verstaan ons nie wat die gewig was van hierdie ding wat gebeur het nie. Daar was meer as 100 predikante en ouderlinge van 62 gemeentes in en buite die Kaapkolonie wat verteenwoordig is. Die noorderse ouens het 'n paar dae laat gekom, want daar was natuurlik baie gevare verbonde aan hulle reis na Kaapstad. Duisende kilometers wat hulle moes ry, party moes 1500 kilometer met 'n perdekar of met 'n ossewa ry. Maar 'n klompie van hulle het per stoomboot na Kaapstad gereis van Port Elizabeth af. Stoomboot. En die stoomboot het op die rotse geloop by Kaapagallus. Oh my. En die reisigers almal in die wat op die boot was, het met 'n reddingsbootjie is bietjie na die land geneem en almal van hulle het gelukkig oorleef. Maar toe moet hulle nou hulle reis na Kaapstad oor land verder aansit. Toe hulle nou uiteindelik by die synode aankom, was daar 'n groot gejubel en hulle sê hulle is oorval met 'n gees van absolute dankbaarheid oor hierdie wonderlike uitredding wat die Here vir hulle gegee het. En so dit is hoe die synode begin het. Hier was nou 'n absolute teenwoordigheid van God. In die aanvang van die synode het hulle oorgegaan om 'n nuwe moderator te kies. Ek skiet stop het gegaan. Ek sit nou en dink in ons terme.
Hoe lank sou dit gevat het om daai klomp ouens nou met die land op land aan en hoe die synode geweet hulle kom nog steeds maar hulle is net bietjie laat of wat ook al. Ek dink hulle het daarom seker boodskappers uitgestuur met wat te perd gery het. Maar ek weet dink aan die logistiek. Ja, Dit is net so totaal anders as wat ons vandag het kan gedoen het. Nee, ja. ons sou 'n SMS Was die gestuur het. telefone gewees nie. Wow. Ekskuus ek Goed, val jou in hulle die rede. begin nou 'n nuwe moderator kies en hulle besluit om uit die jonger lede die uitstekendste en bekwaamste van hulle te kies en dis toe Andrew Murray. So hy word toe die nuwe moderator. Saam met hom was 'n dominee in die hulle noem dit die moderateur, dit is die dagbestuur seker van die synode, was 'n dominee Philip Fore. Hy was in een van die veldslae in 1831 in Nederland. So hy weet hoe Nederland geveg het vir hulle republiek tydens die Franse oorname Napoleon Bonaparte. Dr. Robertson is ook op die gekies, hy wat nou net teruggekom het van Europa om te kom vertel van die treurige toestand in die kerk. En dan was daar 'n Dr. Abraham Fore, die invloedrykste man op die oomblik in die kerk, en hy was deur almal Vader Fore genoem. Fourie Smith byvoorbeeld is na hom vernoem Okay. in Suid-Afrika. Na die sluiting van hierdie synode het hy weens sy gesondheid en hoë ouderdom uitgetree. Maar dan was daar ook die laaste lid van die moderatuur was Dominee Jaar Hofmeyer. En hulle is almal 'n klomp jonges met hierdie een ouer persoon. En dan sit Andrew Murray se pa, Dominee Andrew Murray senior, hier reg voor in die middel voor waar die moderator nou moet staan. En so almal wat die moderator aanspreek, sê hoogeerwaarde heer. En elke keer wanneer Andrew Murray opstaan, die senior, om sy seun so aan te spreek, dan staan Andrew Murray Junior ook op en hy bly staan tot sy pa gaan sit. Dan sit hy as eerbied vir sy pa. My aard. In al die synode sittings wat daarna plaasgevind het, was dit sy manier. As sy pa praat, dan staan hy op. Dit is 'n wonderlike vir my hierdie eerbewys. Kosbaar, nee. Ja. Jo. En dan ergens daar was ook die twee professore van die kweekskool, John Murray, Andrew Murray se broer, en N.J. Hofmeyer, asook twee ander lede van die synodale sendingkommissie, Dominee Neetling en Albertyn. So daar was nou 'n hele klein kontingent geweest. Okay, so daar was 'n groot onrustigheid alreeds oor die verteenwoordigers. Want voordat hierdie klomp nou aankom wat op die stoomboot gesink het, moes hulle van verskillende gemeentes hulle geloofsbriewe gee. Ja. Dit is, jy word aangeteken op die presensielys as dat jy die gemeente mag verteenwoordig. So is daartoe vra die moderator toe 'n predikant van Pietermaritzburg om sy geloofsbriewe te wys, en 'n ouderling van die Swartland, sal nou net praat oor waar kom hy vandaan, protesteer omdat die synode afgevaardig is van buite die kolonie, onder andere Vrystaat en Natal, toelaat om aan die sitting deel te neem. Tot op daardie stadium, met al die vorige synodes, was daar gereken dat die kerk buitekant die kolonie, Kaapse kolonie se grense mag uitbrei, en dat die buitekoloniale gemeentes, alhoewel hulle nie onder die gesag van die regering gestaan het nie, tog onder die geestelike gesag van die synode gestaan het. En Andrew Murray was een van hulle wat daar gaan beding het met die Vrystaatse kerke en met die Transvaalse kerke om dit moontlik te maak. Ja. So die probleem was die predikante en ouderlinge wat aan die kant die Groot Rivier bly. Dis nou die Visrivier in die Oos-Kaap en die Oranje Rivier in die Vrystaat, was almal sonder uitsondering nie liberale nie. Hulle was behoudend en hulle was genoem die ortodokse groep. Die ortodokse beteken die ware geloof, ons hang die ware geloof aan. Okay. So, sonder uitsondering was hulle almal van daai groep, terwyl die modernes en die liberales van die Kaapkolonie al klaar 'n groot meerderheid van die synode uitgemaak het.
En hulle wou nie hê dat hierdie mense van buite die kolonie aan hierdie belangrike sinode moet deelneem nie. So nou is daar 'n hele wat sal ons sê, 'n botsing wat in die sinode plaasvind en Andrew Murray is nou die moderator. Dis nou sy eerste tyd wat hy nou al hierdie goed moet doen. Wow. So die Kaap het lankal liberale predikante gehad, maar hulle het steeds die gereformeerde leer bely, die Heidelbergse katekismus, wat ek nog glad nie kan onthou eintlik wat dit alles is nie, maar daar's baie wonderlike goed wat daar geskryf is wat die grondfase is van ons geloof. Okay, en daar was onder andere 'n paar woordvoerders van die liberale groep. Daar was 3 dominees betrokke wat baie sterk opgestaan het teen die NG Kerk self. Dit was 'n dominee Kotse van Darling, 'n dominee T. Burgers van Hannover, wat later het hy die president van die ZHR geword, en dominee Nodee van Queenstown. So hier begin 'n stryd tussen geloof en ongeloof. En Andrew Murray is reg in die middel. Wow. Die eerste stap in hierdie stryd was om te betwis dat hulle nie kan deelneem aan die sitting nie, hulle het nie stemreg nie, want hulle val nie onder die kolonie self nie. Die sinode stem toe en hulle stem teen hierdie wat sal ek sê, aanklag. Toe vat die liberale hierdie hele sinode hof toe, na die siviele hof. Wat? En die dominee Andrew Murray as die moderator en 'n dominee A.A. Lou van Forrie Smith word nou voor die Hooggeregshof gedaag. Dit vat tyd. So die hofsaak se uitspraak op die ou einde was ten gunste van die liberales. Maar die hofsaak het langer as 'n jaar geneem voordat die uitspraak kon kom. So nou moes hulle die sinode verdaag, almal gaan huis toe, dan moet hulle weer kom die volgende jaar. So dis nou 'n hele ontwrigting wat nou plaasvind. So al die predikante en ouderlinge van die Vrystaat in Natal word nou die reg ontsê om aan die sinode deel te neem en hulle moet huis toe gaan. Tesame daarmee word die kerk se reg om buite die kolonie uit te brei in bevraagteken. Die kerk mag nie sendelinge uitstuur buite die kolonie nie. En hulle vra ook nou, hulle betwyfel nou ook die wettigheid van die vorige 2 sinodes waar die sendingkommissie byvoorbeeld baie sterk aangespreek is en waar die herlewing begin het. So hulle betwyfel nou die wettigheid daarvan en hierdie skeuring wat nou plaasgevind het baie lank daarna nog bly voortbestaan en eintlik is dit nog steeds vandag sigbaar in die kerk. Maar Andrew Murray, voordat hy die terme van die uitspraak van die sinode voorgelees het in 1863, het hy eers 'n ernstige gebed gedoen, voordat hy die broeders van die Transoranje gevra het om die vergadering te verlaat. En hy sê, ek gaan dit lees, dit wat hy daar gesê het. Hy sê, as ek in een oomblik kon wens, dat iemand anders hierdie posisie van my beklee, dan is dit nou. Ons moet nou 'n baie plegtige plig doen. Iets wat ek nog nooit gedink het ek sal doen nie, en wat nog nooit in die kerk van Suid-Afrika uitgevoer is nie. So wat hy doen, hy kondig nou iets aan, en dan begin hy om te sê, wat is die geweldige impak wat hierdie ding in sy eie lewe nou doen. En ons sal volgende keer praat oor die lang tydperk wat die een hofsaak na die ander hofsaak deur die liberales teen die NG Kerk ingestel is en Andrew Murray is in die middel hiervan alles. En hy het dit als deurgedra. Wow. Ek sien uit daarna om die uitslag daarvan te hoor. So jammer, ons kan nie vandag verder gesels daaroor nie. Elisabeth, baie dankie. Jy sit baie tyd in, ek weet, om al die goed vir ons voor te berei en dis vir ons baie kosbaar. Dankie dat jy dit met ons kom deel.